Ah, tires na iba. Is net 'n klein krap hier hoor, nie waar nie. Daai daarso. Is tyres nie. Nee, jy's reg. Het hom gemis. Ek praat met Hans. Wat sien hom daar? Waar hy blou kolle. Hy is tyres nie. Hier hierdie kant. Ek kom. Ek kyk hierdie jeep hom sien. Nou sak die ander wiel. Kom. Dis die water wat oral in die goed lê. Links, ja. Oh, fuck, haal ontplof uit.